Ik mag niet gauw klaar, mijn kop staat ook in. Hallo Melinda. Hallo Lijn. Zo, hoe begin je jouw dag? Vooral de dag af. Meestal van mijn dag begin ik door net te smeek van nog 5 minuten in de bed. En dan om eerst even mijn man een groot vet zin te geven. En dan om een beetje stilte tijd te vinden. Want als ik niet stilte vind in de ochtend, nie, dan is de rest van mijn dag een beetje chaos. Wat is die beste ding wat met jou gebeur het in die jaar? Die beste ding wat met mij gebeur het in die jaar is niet net dat ik geleef het, nie, maar dat ik die mooi weer geleer vind het in die kleine goedertjies. Ja, of het is om een bloemetje te zien bot en of het is om bosveld te gaan en al die reken te ruik, dit mag mij leren. Wat is iets wat onlangs jou hart geroep het? Mijn man, elke dag. Hij is zeker een van mijn grootste inspiraties in mijn leven. En net die manier waar hij bedankt aan mij kijkt of mijn gedrukkie zegt uit die blijheid en onverwachts. Is goed wat elke lieve dag mijn hart zit. Wat is jouw gunsteling drinkding? Mijn gunsteling drinkding is rooibos thee, ik weet. Zo, wat is jouw gunsteling koek of soeding? Red velvet. Of lemon poppy seed. Chocolate brownie, ik weet niet, alles. Hoekom het jy besluit om die Unapologetic series te doen? Ik denk ik het besluit om Unapologetic series te doen, omdat ik stel veel vrouw en meisjes was wat heeltemal te veel omgegeet door wat ander mense van God denken. Maar jullie leven ingerig het van ander mense. En nou dat ik 32 jaar oud is, weet ek hoe lang het my gevat het om het af te leer. En as ek vir ander vrouens een bietjie meer tyd kan spandeer, kan spaar om hulle self te vind, dan doen ek het my liefde. Kijk of ek? Nee, dat is echt nee. Wat is een doelwit wat jy in jou leeftijd wil bereik? Om my roeping uit te kan leef. Om ander vrouens levens te kan verander. Om net my hemelse voet eigenlijk trots te kan maak. Wat laat jou lach? My ma, my sussie, met hulle verskriklike droë emotion. En my man, sy dansmens. Maar dit mag nie eintlik hardop sê nie. Wat jou gunsteling ding van Adriaan? Alles. Kan ek ook kies mis net een ding? Ek weet nie, hy is my man, ek vrek erom. Melins, wat betekent Unapologetic vir jou? Ek dink Unapologetic betekent vir my dat jy jou leven voluit leef sonder toestemming vra. Dat jy nie een enkele deeltje van jouself wegsteek vir die gerief van ander mense nie. En weet dat jy nie lewe ter wille van ander mense nie, maar om die wereld vol te kan maak met iets wat jy desperaat voor is. En dit is iemand wat eg is. Beste ding van die getrouwde lewe. De beste ding van die getrouwde leven is dat mijn man zonder val elke lieve ons mij deel maak. Beste raad wat jij voor getrouwde paartjies kan gee? Om nooit te ophou speel nie, vir mekaar se grapjes te lag nie, vir mekaar se buitenknyp nie, te dans in die kombuis nie, mekaar uit te daag nie, nooit op hulle strei nie, en mens kan seker aanhou en aanhou en aanhou. Wat betower jou? Die natuur. Soms opkom, soms ondergang, dis goed is waar die mens nie kan maak nie. Wat is die belangrikste raad wat jy vir jou toekomstige kinders sal gee? Om van 'n ma te luister. Wat is jou gunsteling Bybelvers? She's more precious than diamonds and rubies and nothing you desire can compare with her. Mense dink altyd, dit verwys na 'n vrou, maar dit verwys eintlik na wysheid. En dit is iets wat ek geleer het, is die belangrikste ding om aan te hang. Of het is om met die woorde een woord uit te kry, of van ander mense wat al een ryper lewe as jy geleef het. Wat jou grootste swakpunt en dan sterkpunt? My grootste swakpunt is, ek kan baie lalala, wat beteken dat ek helemaal te min slaap soms. En my grootste sterkpunt is, ek droom groot, partykeer 'n bietjie te groot. Wat is die grootste leerervaring wat jy nog ooit gehad het? Om op te hoor oor wat ander mense dink van my en net self te besef wat my gelukkig maak en dit te doen. Waarvoor wil jy onthou word? Ek wil onthou word as 'n vrou wat ander vrouens bemagtig het, opgelig het, meer van myself laat dink het en ook help groter droom het.
Is dit iets wat jy nou altyd wou probeer het, maar te bang was om te doen? Ek het toch op pretty insane goeders al gedoen. Ek het nog een bandje geskydive. Alle renoster artificiële geinseminaat. Ek dink toch soos bitter min dinge wat ek al in die leven nie gedoen het. Wat is een ding wat jy wens jy geweet het in jou 20s? Dat allemaal wat so eager is om raad en kritiek te gee, eindelijk net so baie liefde nodig het, omdat hulle juist hulle self nie so lief het. Iets wat jy nie kan doen nie? Ek kan my man wen met Thatchers nie. Wat is jou gunsteling liedjie? Paula & Pans, Feel Good. Wat is jou gunsteling fliek? The Holiday. Gunsteling plek in die wereld om te besoek? Maldives en hulle dikoestrande. Hoe sou jy jouself beskryf? As 'n aardsoptimis. Soos 'n hopballetjie wat van die mense van die mure af op. Wat is jou gunsteling mode tendens van alle tye? How's the pants? Wat is jou beste mode advies wat jy nog ooit gekry het? Vergeet van mode advies. As jy in een vrou se kas kon inval, wie sou dit wees? Heel waarskynlik myne. En hoekom moet jy na die Unapologetic reeks toe? Want ons ander vrouens wat ook oor vrouens voel soos wat ek doen. En as jy so 'n vrou is, dan kan jy dit nie misloop nie. Is jy reg? Yeah.